Ja, ek gaan legal wat nie, ek gaan eers kinderhof toe. Maar hierdie nou goed nou vertel. Gaan kinderhof toe. Al my papiere is reg, alles, alles, alles reg. Nee, sê die kinderhof, hulle aanvaar nie meer, hulle doen nie meer daai vorm 2 nie. Nou het ek alles aangevul, alles is gecertified by die polisie, alles. En ek gee dit vir die klerk en sy sê vir my, wat is hierdie? Ek sê vir haar, ek wil asseblief full custody doen vir my kind. Ek wil hê die hof moet 'n hofbevel hê of vir my uitreik laat ek vir my kind kan paspoort aansoek doen. Nee, sê sy vir my. Jy moet legal aid toe gaan. En daardeur gaan jy nou na die Hooggeregshof toe gaan. Hulle doen nie meer, die kinderhof doen nie meer sulke goeders nie. Hulle doen nie meer applikasies vir wat is dit, full custody by die kinderhof nie. Ek was so geskok. Nou gaan ons legal aid toe. Ek en my skoonsus gaan ons legal aid toe. Kom ek daar aan? Nou het ek my 3 jaar bankstate daar en die swart vroutjie sê vir my, sy soek net die 3 maande bankstaat, gee dit vir haar en sy werk uit my inkomste en goed, sy sien, weet maar ek is amper 2000 onder. En sy sê vir my, sy sê eers vir my, waar bly julle? Ja, ek sê vir haar, ons bly so 3 kilos hier vanaf. Sy sê vir my, nee, jy moet Soshanguve toe gaan. Ek sê vir ek gaan nie Soshanguve toe gaan nie. Hoekom wil julle my nou Soshanguve toe stuur? In elk geval toe bel sy iemand, toe vra sy oor die area en toe aanvaar hulle my saak. Wragtig om vir my te gaan sê ek moet 20, 30 km uit na legal aid daar toe gaan na Soshanguve toe. Terwyl ek 3 km van hierdie legal aid af bly. In elk geval, toe sê sy vir my, okay, hulle gaan my saak aanvaar. Gaan my saak aanvaar. En dan gaan dit nou eers van volgende jaar af gedoen word, want hulle sluit nou en so aan. Ek gaan nou 'n reference nommer kry, ek gaan nou 'n SMS kry. Wragtig, ek kry nog nie die SMS nie. Ek bel hulle. Ek bel hulle. Ek vra vir hulle, waar is my reference nommer? Nee, sê hulle, die stelsel is vat lank. Daar's 'n delay in die stelsel. Ek mag dit dalk later vandag kry of ek kan dit van Maandag af kry. Ek vir jou sê, ek is baie naby. Ek's moedeloos. Ek is baie naby om ek's bitterlik kwaad oor hierdie geregstelsel van ons wat so pateties is. Pateties. Nou gaan hulle eers volgende jaar gaan hulle nou eers 'n sheriff uitstuur en die kan 3 maande vat voordat hy nou vir my ex in die hande kan kry en dan as my ex dan nou wat is dit, nee sê, dan gaan dit nou nog langer vat en dan gaan dit nou eers in die Hooggeregshof ingaan en so aan. Ek het nie 'n benul hoe lank hierdie ding gaan vat nie. Ek het nie 'n benul nie. Maar my kind moet 'n paspoort kry. My kind moet 'n paspoort kry. Ons wil uit hierdie land uitgaan. My kind moet 'n paspoort kry. En ek sê vir haar, dis dringend. Ek wil 'n paspoort hê voor 1 Mei. Nee, sê sy, sy kan nie die hof dwing aan goeders of om hulle te laat vinniger te laat gaan aan goeders nie. Ek's moedeloos. Ek's moedeloos. Ek het nie geld vir 'n wat se naam, vir 'n lawyer nie. Ek het nie geld daarvoor nie. Maar ek meen ek is werkloos. Maar ek het nie geld daarvoor nie. Ek is moedeloos. En die biologiese pa van die kind sorg nie eers vir hom nie. Ek meen, hy het sy ander twee kinders nie weeshuis gestop. Ek is die een wat al die kostes dra. En my man wat nie eers geregtige legal caregiver is nie, help sorg vir my kind. Nee, wragtig waar. Nee, hel.